Hierdie boodskap na u toe gebring deur Skatte in die Hemel. Gaan sluit graag by ons Facebookgroep aan vandag. Vandag se skriflesing kom uit Genesis 22 vers 2. Daar staan: God het vir hom gesê, vat jou seun, jou enigste seun, Isak wat jy liefhet, en gaan na die landstreek Moria toe en offer jou seun as brandoffer daar op een van die berge wat ek vir jou sal aanwys. Vandag se boodskap is getiteld Jesus, die Lam van God. Die verhaal van Abraham en Isak is heel waarskynlik een van die Bybelstories wat ons almal goed ken. En daar is goeie rede daarvoor. Dit bevat die kern van die evangelie. In die Ou Testament is daar 'n lam geoffer om vir die sondes van die mense te betaal, sodat hulle hulle met God kon versoen. Jesus het die een offer geword wat ons vir altyd volkome van sonde vrygemaak het. In die verhaal van Abraham en Isak sien ons 'n vooruitskouing van Jesus. Op bevel van God neem Abraham na sy seun na Moria, met die doel om hom daar te offer. Toe die seun vra waar die offerlam is, het Abraham geantwoord: "My seun, God sal sy eie offerlam voorsien." Abraham was bereid om sy kind aan God te offer, maar God het hom gekeer en selfs 'n ram voorsien om geoffer te word. Die groter prentjie is dat God het die lam vir ons voorsien, sy eie seun. Slegs hierdie offer van God is werklik genoeg om ons met hom te versoen. Dit is deur sy offer dat ons verhouding met God herstel is, en deur sy bloed word ons 'n geestelike dood gespaar en sal ons die ewige lewe ontvang. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, gee dat ons nooit sal vergeet wat u liefde vir ons gekos het nie. Ons loof u dat u nie u seun gespaar het nie, maar hom vir ons geoffer het. Ons loof en dank u, want in Christus die Lam is ons skuld betaal en is ons van sonde bevry. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. As u soortgelyke boodskappe wil ontvang maandag tot Vrydag, sluit aan by ons WhatsApp broadcast groep. Stuur net jou nommer na 072 581 2973.